Ek kan nie vir julle sê wat 2017 vir my beteken het nie. Maar wat ek wel vir jou kan sê, is dat 2018 vir jou meer gaan beteken as wat jy dink. 2018 gaan die jaar wees waar jy jouself ontdek, waar jy uitvind wat wil jy doen met lewe, waar jy uitvind wie jy is, waar jy die vriende kry in jou lewe wat jou nooit gedrop het. Die vriende wat regtig soos broers en susters is vir jou. Die avonture waarop ons gegaan het, is ongelooflik. Ek het 'n 5-dag staptoer gaan doen. Ek het saam met haie gaan swem. Ek het die Kaap getoer. Ek het van berge afgespring in damme in. Ek was naweke weg saam met die beste pelle ooit. Ons het in die fonteine in Menlyn en The Grove gaan swem. Ek het myself op 'n ander vlak leer ken. Ek het leer ken wat ek wil doen en waartoe ek wil gaan en wie ek werklik is. Ek wil jou uitdaag. As jy nie weet wat jy wil doen hierdie jaar, as jy nie weet waartoe jy gaan nie, of jy het nou net uit universiteit uitgekom, jy is 23 en jy weet nie eintlik wat nou nie. Doen Target Life. Kom vind uit waarvan ek praat. Jy sal nie spyt wees nie. Ek beloof jou. En my wens vir jou is dat jy regtig hierdie jaar kan volgryp. Koop in. Wees wie jy is. Ontdek wie jy is. Gaan nou na targetlife.co.za. Gaan kyk bietjie waarvan praat ek. Mense, ek is lief vir julle. En ek wil nie jy moet uitmis op wat wag vir jou nie. En as hierdie nie vir jou is, stuur dit vir iemand wie jy dink dit vir is. My naam is Jack, en ek hoop regtig dat 2018 die jaar is waar jou drome waar word. Geniet die kans.